Ons het na Romeine 9 detail gaan kyk, wat daar gebeur het. Nou gaan ons na Romeine 11 toe. Want dit het nou betrekking op hierdie twee seuns. En dit is die olyfboom met die olyftakke en die wilde olyftakke wat ingeënt word. Nou sien eerstens in jou geestes oog, olyfboom, hoe lyk hy? Hier staan die boom, hy dra soek 'n ronde vruggies wat lyk soos 'n druif. Is 'n redelike geharde boom, hy groei in die woestyn area. En ons praat nou van hom. So wat gebeur nou met hierdie olyfboom? Paulus gebruik die beeld van 'n olyfboom waarvan die natuurlike takke afgebreek word sodat daar plek gemaak kan word om wilde olyftakke in te plant. Die boer gaan, hierdie boom staan daar op sy grond en hy het wilde olyftakke wat hy op hierdie boom wil inent. Maar die boom is vol, daar is die plekkie. So wat doen hy? Hy breek die takke af. Hierdie boom het klaar olyftakke en van hulle breek hy af. Nie allemaal nie, hy breek van hulle af. En dan vat hy hierdie wille olyftak en hy end dit in. Nou, jy snij so gleefie en dan druk jy hom daar in en dan bind jy hom vast en dan begin die tak groei. Hy wille olyftak begin groei uit die gewone olyfboom uit. So dis die beeld wat hier in Romeine 9 gebruik word deur Paulus. Hy noem die natuurlike takke Israeliete. Paulus noem hier die natuurlike takke, hier staan die boom met die takke, hy noem die takke Israeliete en die wille olyftakke wat hy dan in en die heidene. En dit demonstreer die manier waarop die heidene dan deel van die uitverkorenes kan word. So dit is Paulus se illustrasie. Nou onthou ons het in Romeine 9 gelees, wat ons teruggevat het in Hosea toe, wat ons gesien het, wat hy gesê het, wie is die twee huise? daar vind 'n verharding plaas oor die Israeliete deur God. Maar dit is tydelik. Terwyl van die heidene kan inkom. Nou dit is die hele beskrywing, ek lees nou nie alles nie, want is baie lank. Hy breek hierdie takke af, dan end hy die wilde olyftakke in. En dan verduidelik hy, dan sê hy daar het 'n tydelike verharding plaasgevind oor die huis van Juda. Om die evangelie te verwerp, ons het dit nou net gelees in Handelinge. Toe hulle dit hoor, toe sê hulle nee. Sodat die evangelie kan oorgaan na die heidene toe, wat die wilde olyftakke is. Die afbreek van die natuurlike olyftakke word egter ook weer ingeplant. So hy breek hierdie takke af, die verharding vind plaas, en dan vra Paulus, nou is dit nou vir altyd, gaan daar nou altyd verharding oor die twee stamme wees, oor Juda wees? En sê nee, net totdat die 10 stamme ingekom het, dan kan die twee stamme weer ingeplant word. Die verharding was net totdat die heidene ingekom het, en daarna het die Israeliete jaloers geword, en hulle ook tot Yeshua bekeer. Maar dit klink nou na 'n vreselike storie. Gaan lees Romeine 11. Nee, ek het nie, ek verduidelik net. So ek lees dit nie, want dit is te veel. Dit gaan te lank vat. Maar hy illustreer deur hierdie boom, wat die uitverkorenes is, wat hy die natuurlike takke afbreek, sodat hy die wilde olyftakke kan inplant. Maar nou lê daai natuurlike takke op die grond. So dis net wat hier met Paulus en Silas gebeur het. Hulle preek nou hier vir die mense, vir die huis van Juda. Toe verhard Juda hulle harte en hulle sê nie, ons wil dit nie hoor nie. Toe sê Paulus, nou verkondig ek dit aan die heidene, aan die 10 stamme, aan die huis van Israel, en hulle vat dit onmiddellik, en hulle sê, ja, ons wil dit hê. Maar daai takke wat op die grond gelê het, het nie vergaan nie. Hulle is afgebreek ter wille van die huis van Israel, en hulle is ook weer terug ingeënt, terug in die verbond in, sodat hierdie hele ding gebeur, sodat die verlore seun kan huis toe kom. Nou die gelykenis van die verlore seun het homself ook verhard. En in werklikheid het dit gebeur, dat die huis van Juda hulle verhard het. En gesê, ons wil nie hierdie evangelie hê nie, weg met hom, kruisig hom, sodat die evangelie in geregtigheid na die huis van Israel toe kan gaan. So, hierdie heidene, wat ons dan gaan lees in Romeine 11, weet ons nou wie dit is. Dit is die huis van Israel. Nou, Romeine 11 vers 25 sê, Paulus praat, dit is aan die einde van hierdie hele verduideliking, sê hy, want ek wil nie hê, broers, dat julle hierdie verborgenheid nie moet weet nie. As julle nou gedink het, nou wat sê hierdie ou nou van hierdie wilde olyf? Verstaan dit nie, dit is 'n verborgenheid. Paulus sê, hierdie is 'n verborgenheid. Hierdie huis van Juda en huis van Israel is 'n verborgenheid. Paulus sê, want ek wil nie hê, broers, dat julle hierdie verborgenheid nie moet weet nie. En kan ek nou op hierdie punt sê, ek dink die Calvin
het hierdie verborgenheid geken nie, en die anti-kalfijn het dit ook nie geken nie. En Paulus sê, ek wil nie hê dat julle dit nie moet weet nie, sodat julle nie eie wys mag wees nie. So wat gebeur nou? Jy gaan lees dit soos kalfijn oor die uitverkiesing, en jy verstaan het nie, jy kry nie die verborgenheid nie, en dan word jy eie wys. Eie wys. Ek is slim. Ek sal besluit. Ek het nie die openbaring van God nodig. Hier kom ek sê, hoe werk die uitverkiesing? En boeps, daar gee ek kalfijn sy uitverkiesing. Maar dit is nie reg nie. Hy is eie wys. Paulus sê, jy moet die verborgenheid sien, anders gaan jy eie wys wees. En wat is die verborgenheid? Dat die verharding ten dele oor Israel gekom het, totdat die volheid van die heidene ingegaan het. Nou weet ons wie is die heidene? Hoe weet ons is die heidene? Hoe weet ons die heidene, wat Paulus hiervan praat, is die huis van Israel? Ek sê dit nou, maar hoe weet ons dit? Kalfijn sê is iemand anders, die anti-kalfijn sê is iemand anders, en ek sê, dis die huis van Israel. Hoe weet ek dit? Want die volgende vers, vers 26 sê, en so sal die hele Israel gered word. Nou wat sê die logika vir jou? Vader sê, ek gaan Israel verhard, sodat die heidene kan inkom, sodat die hele Israel gered kan word. Daai sin maak nie sin nie. Tensy jy verstaan wie Israel is. Israel, Israeliete het opgebreek in twee huise, waarvan die een huis, kan ek sê, verlore gegaan het, die verbond is met hulle verbreek. Nou sê, hierdie gelykenis van die olyfboom sê, dat daai twee stamme moet plek maak vir die 10 stamme om in te kom, sodat die al 12 stamme gered kan word. Dis wat hier staan. Kom ons lees gou van vers 25 af. Want ek wil nie hê, broers, dat julle hierdie verborgenheid nie moet weet nie, sodat julle nie eie wys mag wees nie. Namelijk, dat die verharding ten dele oor Israel gekom het, totdat die volheid van die heidene ingegaan het, en so sal die hele Israel gered word. So, Israel, een gedeelte van Israel is verhard, sodat die ander gedeelte van Israel kan inkom, en so sal die hele Israel gered word. Dis wat hier staan. Hoe weet ek het? Vers 26 sê, en so sal die hele Israel gered word, soos geskrywe is. Die verlosser, namelijk Yeshua, sal uit Sion kom, Sion is Juda, kom en sal die goddeloosheid van Jakob afwend. So hy vertel ek die hele gedeelte van die heidene wat kan inkom. Wat letterlik in Paulus gebeur het, hy verkondig die evangelie aan die jode en dan aan die heidene. En dan sê hierdie gedeelte in vers 26, en so sal die hele Israel gered word, want daar is geskrywe, die verlosser, Yeshua, sal uit Sion kom, uit die stam van Juda kom, en hy sal die goddeloosheid van die hele Jakob afwend. Wat is Jakob? 12 stamme, 2 huise. En dit is van my kant die verbond met hulle, wie? Met Jakob, in sy nageslag, as ek met hoofletter hulle sonde wegneem. So die heidene waarvan gepraat word, in Paulus se woorde, as hy sê, nie meer net aan julle jode nie, maar ook aan die heidene, is precies hierdie mense, so dat die hele Israel gered kan word. Nou waar lees ons? In Romeine, Romeine 11. Romeine 9 was hierdie vreeslike kwestie gewees, oor die uitverkiesing. Nou kom ons by 11, dis deel van die selfde brief, wat Paulus geskryf het vir die selfde mense, wat hy gesê het, kom ek verduidelik vir julle. Hy sê, moet nie eie wys wees nie, moet nie eie besluit neem nie, dat is een verborgenheid van wat die uitverkiesing is. En ons sien dit, dat is een reuse geveg in die wereld daar buiten tussen Christene, oor die uitverkiesing. Paulus sê, jy gaan dit nie verstaan nie, dit is openbaring. En wanneer iemand die woorde hoor wat ek nou sê, glo hulle dit nie, hulle verhard hulle hart, en sê, dit kan nie wees nie, hulle oorweeg het nie, hulle skryf het net af, en bly by die eie wys. Nou hierdie gedeelte waarna hy verwys word, wat sê die verlosser sal uit Sion kom, en sal die goddeloosheid van Jakob afwend, is in Jesaja 59 in vers 20. So Paulus het dit nie sy eie gesê nie, Jesaja het dit gesê, en wie is Jesaja? Hy is een profeet. Wat is een profeet? Een profeet is iemand wat sê, so spreek Yahweh. So hier is Yahweh se woorde. Yahweh het gesê, die verlosser sal uit Sion kom, en sal die goddeloosheid van Jakob afwend. Yeshua sal vir sy volk sterf. Precies wat die engel vir Josef gesê het. Die engel was nie verkeerd nie. Want dan is Paulus ook verkeerd. En Paulus was nie verkeerd nie, want dan was Jesaja ook verkeerd. Nou sê al die mense, ja, maar die Oud Testament. Paulus gaan verwys spesifiek na die Oud Testament. En hy sê in Jesaja 59 vers 20, maar vir Sion
kom hy as verlosser en vir die wat in Jakob hulle bekeer van oortredinge, spreek Jahwe. Jesaja profeteer en sê, die verlosser gaan kom. Waarvoor gaan hy kom? Hy kom vir Sion, kom hy as die verlosser en vir die wat in Jakob hulle bekeer van hulle oortredinge. Wie is Jakob? Is vader Jakob. Het 12 seuns gehad. Hulle het die twee huise van Israel gevorm. En vir hulle kom hy as verlosser. Nou, hier is die gedeelte wat wys dat uitverkiesing nie direk ewige rede van verlossing is nie. Want Jakob is uitverkies, maar wat sê hy? En vir die wat in Jakob hulle bekeer van oortredinge. Om te sê, maar ek is die nageslag van Jakob, ek is verlos, jy gaan gediskwalifiseer word. Jy gaan by die regter kom en hy sê, my geregtigheid laat jou nie toe om in te gaan nie. Jy moes jou bekeer het van jou oortredinge. So om te sê, ek is die nageslag van Jakob, maak jou nie gered nie. Dit gee jou nie die optie, die geleentheid, want jy is in 'n verbond met God. Nou sê hy, ek het my met jou versoen. Jy moet jou met my versoen. Maar die Egiptenaar kan hom nie met God versoen. Dis die uitverkiesing.